Liefde kan daar bly ten spyte van die lewe. I also just made that up right now, so it's pretty, ja, ek's impressed even met myself. Stadig. Stadig. Okay. Ek dink dis vir my wat die, ja. Wel, vir my was dit die feit dat ek Londen toe kon gaan daarvoor. So dit was definitief wen. Wat is jou nou? Ek het nooit gaan swat nie. So ek en ja, so toe ons op Potch was en ons was soos in Bourbons en ek het al die goeters gehoor van Bourbons en die Potch lifestyle en wat ook al. Het was nogal lekker geweest om deel te kon wees van dit en vir 'n oomblik te kon voel hoe dit moontlik was om 'n student te wees en in daai tyd ook. So ja, ek dink dit was my hoogtepunt, ja. Ek dink die lekker ding op die stadium is dat mense begin baie meer vertroue te kry in Suid-Afrika en Afrika as geheel. So vir akteurs, maar ook vir directors en skrywers, die wêreld begin nou oop te gaan. Ons kan local stories vertel, al is dit nou dalk in Engels of dalk 'n mengsel van die twee, Engels en Afrikaans. Ons kan nou ons stories met die wêreld deel. En dis 'n voorreg wat ek dink vorige generasies nie gehad het nie. So ja, ons is op 'n goeie plek nou. Ja, definitief. Ja. En selfs Afrikaanse flieks wat in Londen gaan shoot, jy weet. Ons begin die ding verder te vat oor grense, ja.